Die regisseur Koos Roots se fliekverwerking van Jean Gosen se boek Popo vir my darling is vroeg in Januarie op die silwerdoek. Die fliek spog met 'n sterbelaaide rolverdeling en is 'n humoristiese, maar soms ook 'n bietjie van 'n hartseer storie. Kyk, dit is ook die konsep. Die feit dat die hele storie plaasvind vanuit die oogpunt van hierdie straatbrak wat hom morsdood skaam vir die mense by wie hy bly. En nou moet hy koop. Nou moet hierdie hond koop met ons en hy wil hom doodskaam. Jy weet, en dit is sy storie. Ja, al wat vleis oor worry is sy bottel drank, jy weet. En die hond sê dit ook, jy weet, hy skaam hom vir hulle. Ja. Dit is al wat hulle doen, hulle sê dit nie. En dit is uit sy oogpunt die realiteit. Want hy moet maar dankbaar wees vir die bietjie, as hy onthou word om kos te kry. Hulle braai vleis, maar hy kry net die bene. Jy weet, so dis daai tipe ding. So mens voel jammer vir hom. Ja, nou, en kyk, in die hond praat ek, jy weet, hy sê van, hoe dit, as mens nou, die mense by wie hy bly nou financieel so sukkel, jy weet, teen die einde van die maand sit die honde op No Name Brand, en hy sê, die No Name Brand doen verskriklike goed met jou binnegoed. Jy weet, die karakters in hierdie boek en in die movie, hulle probeer regtig hard, hulle wil deel wees van die nuwe Suid-Afrika en hulle wil almal betrek en dit is ook wat die storie so menslik maak want baie keer politiek het eintlik nie kleur nie. Armoede het nie kleur. Kom ek sê dit so. Ek dink nie armoede het kleur nie en dis wat dit so eg maak. Maar ons sekerlik 'n persepsie dat armoede het kleur. Ja, versekerlik. En ek dink dit is juis wat so mooi is van die storie. Om te sê almal kry swaar. En ek dink dit is wat relevant is vandag. Kyk na, weet nou, ek wil nie nou die politiek ingaan nie, maar dit is relevant. Ja. Armoede het nie 'n kleur nie, en ek dink dit is wat mense moet besef, en ek dink dit is wat vir my sterk na vore kom, in die karakters, en wat juist die optogte die afgelope tyd so, weet, geweldig, belangrik maak.